Hoe voel dit regtig in jou binneste wanneer mense jou aanval? Wanneer jou integriteit bevraagteken word? Wanneer ander jaloers raak op jou wat Abba Vader vir jou gegee het? Wat doen jy dan? Bly jy net stil? Staan jy terug of staan jy vas? Ons leef in 'n wêreld waar mense maklik vat, maklik verdraai en maklik beskuldig. Jou roeping, jou visie, jou opregtheid, alles word bevraagteken. En skielik voel dit of jy alleen staan. In 2 Korintiërs 5 skryf Paulus aan die kerk in Korintië en sê: "Yeshua het my vrygemaak en daarom kies ek om aan hom te behoort. Nie uit vrees vir mense nie, nie om myself te verdedig nie, maar omdat die liefde van Yeshua my dryf." Paulus sê ons leef oop voor Abba Vader. Geen masker, geen dubbele lewe. Wat ek voor Abba Vader is ek voor mense. En dit is integriteit. Wanneer mense jou aanval, wanneer jou naam bevuil word, wanneer jy vals beskuldig word, jou grootste beskerming is nie jou argumente nie. Dit is jou lewe voor Abba Vader. Job het alles verloor, maar nie sy integriteit nie. Dawid was nie volmaak nie, maar sy hart was reg voor Vader. Paulus is belaster, maar hy het vasgestaan, want hy het geweet Abba Vader ken sy hart. Abba Vader weet hoe lyk alles sy intensies. En hoor mooi, ware integriteit begin nie by mense se goedkeuring nie. Dit begin by 'n innerlike besluit. Ek behoort nie meer aan myself nie. Ek leef vir hom. En as jy daar staan, kan mense praat, hulle kan aanval, hulle kan jou woorde verdraai, maar jy sal nie breek nie. As hierdie boodskap jou raak, luister gerus die volle diens op die YouTube link.